Laveld Agrochem inspireer jou vir die dag. Laveld Agrochem, saam boer ons vooruit. Goeiemôre. Lewensgebeure kan my en jou inslik dat ons eintlik voel of ons ook maar in die walvis se maag is. Dis donker, ons kan nie eintlik sien wat om te doen nie. En het voel asof alles verby is en asof ons einde in sig is. Lewensgebeure het 'n baie sterk uitwerking op my en jou. En ek en jy as mens het eintlik 'n behoefte om te weet waarom hierdie gebeure te plaas, want as ons dit nie kan doen nie, bly dit as dit ware oor ons kop hang. En dit kan baie moeilik wees om dan jou pad deur te vind. Maar ek wil vandag vir jou bemoedig en sê, as jy op so 'n plek is waar jy nie weet wat jy te doen staan nie, kom net tot ruste in die Here. En hoor hierdie skrif wat ek vir jou wil lees uit Sagaria 4 vers 6. Nie met mag en krag sal jy slaag nie, maar deur my gees, sê die Here, die Almagtige. Jy sien, die probleem is, ek en jy gaan deur moeilike dinge. En dan is die probleem naderhand nie net die probleem nie, maar ons identiteit word eintlik vir onsself problematies. Maar as ons draai na hierdie skrif toe wat sê, dat die Here se krag deur ons sal werk, dan kan ek en jy weet, daar is eintlik 'n baie spesifieke ruimte tussen ons en die lewe. En dit is die ruimte wat God wil beklee. Hy is alles vir ons. Hy wil tussen ons en ons lewe kom staan. Want as jy mooi daaroor dink, is die lewe nie alles nie. Maar God is en bly alles. En deur sy gees sal hy vir jou lig bring. Deur sy gees sal hy vir jou lewe gee. Moenie twyfel nie. Hou vandag vas aan hierdie woord wat ek my hart voel om vir jou te gee.